Wanneer 'n mens die geleentheid kry om rotskuns soos die van naby te sien, moet jy die spirituele betekenis daarvan eerbiedig en jouself gedra asof jy in 'n plek van aanbidding of meditasie is. 'n Geskiedkundige ooreenkoms is vandag onderteken tussen Cape Nature en die plaaslike Khoi-gemeenskap van Zoar. Dit laat die Khoi-inwoners van die omgewing toe om vrylik in die Gamkaberg reservaat rond te beweeg en hulle vee hier te laat wei. Die heritage site grens onmiddellik aan ons erfenisgrond. En ons het vee daar en daar was baie konflik tussen veldwagters en veewagters. Maar die ding gaan help. Het is 'n riem maak op my hart dat ek emosioneel geraak het rondom dit om te sien dat my voorvaders dit agtergelaat het vir my, hierdie erfenis. Daar is sowat 40 van hierdie Khoi en San rotstekeninge in die reservaat wat tussen Calitzdorp en Oudtshoorn geleë is. Besoekers aan die reservaat kry nou vir die eerste keer die geleentheid om die tekeninge te besigtig. Ons het gevoel ons wil graag mense kry om die ware rotskuns te sien. En so ons het nou hierdie nuwe roete geopen en met die nodige interpretasie en so hoop ons dat mense sal agterkom hoe waardevol dit is. Die Gamkaberg reservaat is in 1974 gestig met die doel om 'n kwynende bevolking van bergkwaggas te bewaar. Dit is 'n wen-wen situasie vir almal. Die gemeenskap wat hier om die reservaat bly, kry werk. Dit is 'n werkskepping. Nadine Tron, eNuus, Gamkaberg.